Exodus, hoofdstuk 35. Toe het Moses die hele vergadering van die kinders van Israël bij mekaar laat kom en aan hulle gesê, dit is die woorde wat die Heere beveel het om dit te doen. 6 dae lang kan daar werk verrig word, maar op die 7de dag moet daar vir julle 'n heiligheid, 'n dag van volkome rus wees tot eer van die Heere. Elkeen wat daarop werk verrig, moet gedood word. Julle mag op die Sabbat geen vuur aansteek in enigeen van julle woonplekke nie. Verder het Moses die hele vergadering van die kinders van Israël toegespreek en gesê, dit is die saak wat die Heere beveel het. Neem van julle besittings 'n offergawe aan die Heere. Laat elkeen wat gewillig is in sy hart dit bring, die offergawe van die Heere. Goud en silwer en koper en pers en purperrooi en bloedrooi stowwe en fyn linne en bokhaar en rooi geverfde ramsvelle en robbevelle en akasiehout en olie vir die kandelaar en speserye vir die salfolie en vir die reukwerk van speserye en onyxstene en stene om in te lê vir die skouerkleed en die borstas. En almal wat kunsvaardig is onder julle moet kom en alles maak wat die Heere beveel het. Die tabernakel, sy tent en sy dekkleed, sy hakkies en sy style, sy dwarshoute, sy pilare en sy voetstukke, die ark en sy draaghoute, die versoendeksel en die voorhangsel tot bedekking, die tafel met sy draaghoute en al sy gereedskap en die toonbrode, en die kandelaar tot verligting, met sy gereedskap en sy lampe, en die olie vir die kandelaar, en die reekaltaar met sy draaghoute, en die salfolie en die reekwerk van speserye, en die bedekking vir die ingang van die tabernakel, die brandofferaltaar met sy traliewerk van koper, sy draaghoute en al sy gereedskap, die waskom met sy voetstuk, die behangsels van die voorhof, sy pilare en sy voetstukke, en die bedekking van die poort van die voorhof, die penne van die tabernakel en die penne van die voorhof met hulle lyne, die kunstige klere om in die heiligdom te dien, die heilige klere vir die priester Aaron en die klere van sy seuns om die priesterambt te bedien. Toe het die hele vergadering van die kinders van Israël van Moses af weggegaan, en elkeen wie sy hart om opgewek en elkeen wie sy gees om aangedryf het, het gekom. Hulle het die offergawe van die Heere gebring vir die werk aan die tent van samekoms en vir sy hele bediening en vir die heilige klere. Die manne het met die vroue gekom. Elkeen wat gewillig van hart was, hulle het gespes en ringe en vingerringe en halssierade, allerhande goue goed gebring. En elkeen wat 'n offer van goud aan die Heere gewy het, en elkeen wat in besit was van pers en purperrooi en bloedrooi stowwe en fyn linne en bokhaar en rooi geverfde ramsvelle en robbevelle, het dit gebring. Elkeen wat 'n offergawe van silwer of koper kon aanbied, het die offergawe van die Heere gebring. En elkeen wat akasiehout besit het, wat oral by die werk kon gebruik word, het dit gebring. En elke vrou wat kunsvaardig was, het met haar eie hande gespin en die spinsel gebring. Die pers en purperrooi en bloedrooi stowwe en die fyn linne. En al die vroue wie se hart hulle opgewek het deur kunsvaardigheid, het die bokhaar gespin. En die owerstes het die onyxstene gebring en stene om in te lê vir die skouerkleed en die borstas en die speserye en die olie vir die kandelaar en vir die salfolie en vir die reukwerk van speserye. Elke man en vrou wie se hart hulle aangedryf het om iets by te dra vir al die werk wat die Heere deur die diens van Moses beveel het om te verrig, as vrywillige offergawe aan die Heere, het die kinders van Israël dit gebring. Daarop het Moses aan die kinders van Israël gesê, kyk, die Heere het Besaleel, die seun van Uri, die seun van Hur, van die stam van Juda, by sy naam geroep, en hy het hom met die gees van God vervul, met wysheid, met verstand en met kennis en bekwaamheid vir allerhande werk, en om kunstige planne uit te dink, om die uit te voer in goud en silwer en koper, en deur snywerk in stene wat ingelê moet word, en deur houtsnywerk om werksaam te wees in allerhande kunsarbeid. Hy het dit ook in sy hart gegee om ander te onderrig, aan hom en aan Oholiab, die seun van Ahisamach, van die stam van Dan. Hy het hulle vervul met kunsvaardigheid om allerhande werk te maak van 'n ambagsman en 'n kunstenaar en van 'n bewerker van veelkleurige goed, in pers en purperrooi en bloedrooi stowwe en fyn linne, en van 'n wewer hulle wat al die werk moes verrig en kunstige planne moes uitdink.